Verdien jy om gesond te wees? Deel 7. Wat is jou redes hoekom jy gesond wil wees? As jou rede is, jy doen dit vir jou familie, jy doen dit vir jouself, is dit 'n baie goeie rede. Maar jou doen en late moet ooreenstem met jou doelwitte. As jy nie jou doelwitte in lyn het met jou doen en late nie, dan gaan jy mos nou nie jou doelwit bereik nie. En dan is dit nie wys nie. Wysheid is toegepaste kennis. So kry die kennis, daarmee kan ons jou help. Ek coach al vir 5 jaar op die karnivoor dieet, ek doen dit al vir 6 jaar. Ons het al 69 bootcamps. Ons doen die hoë bloeddruk bootcamp ook eersdaags. Ons doen die metabolisme bootcamp Sondag. Maar mindset bootcamps vorm 'n groot deel van die coaching. Ons het vanaand mindset 33. Dit beteken daar was al 66 mindset bootcamps gewees wat ons aangebied het, waar jy met coaching vriende kan praat, mense wat al meer ervaring het as jy. Kry jou redes reg hoekom jy jou gesondheid wil uitsorteer. En as jy daai sterk redes het, dan kan jy enige iets oorkom. You can overcome any what if you have a big enough why. WhatsApp my. My nommer is in die bio.